Jagspinnekop deur Erla Diedriks. Die yskoue kilte van die sementtrappe waarop sy sit, sy versaam die toenemende angs deur haar lyf. Sy het in die koshuis probeer kom, maar die deure is gesluit en al die vensters is donker. Haar kop pyn so erg, sy kan skaars haar oë oophou. Wat was in daardie skemerkelkies wat sy so vinnig afgesluk het? Sy moes seker saam met die ander meisies by die partytjie gebly het, maar sy kon sien dinge raak rof. Sy was nie lus vir dronk, vatterige mansstudente nie. Sy weet nou nog nie hoe sy haar pad teruggevind het na huis Emily Hobhouse toe nie, maar hier is sy. Voor haar strek die breë trappe soos lijkhuislaaie. Dis vriesend koud. Boonop is die reën ook op pad. Dit hang in die lug, dik en swaar. Sy kan dit ruik. Dit is so naby. Sy maak haar oë toe. Wieg heen en weer om die koue weg te dryf. Druk haar hande tussen haar bobene in. Sy het ergens gehoor dis die warmste punt van 'n mens se liggaam. Sy voel ontbloot in die helder lig wat op die trappe skyn en skuif daarom nader aan die muur sodat sy meer in die skadu's is, weggesteek. Dis egter te laat. Twee mans kom uit die donker oor die straat gestap. Sy wil eers skrik, maar dan sien sy die Spider-Man maskers. Sy blaas haar asem uit. 'n Wolkie mis in die koue. Studentepret, dis al. Sy wil half lag kry. Sekere spinnekoppe kom as altyd uitgekruip net so voor die reën. Dalk kan die twee haar help. Hulle stap nader. Dis toe dat die lem van die kapmes in die lig blink. "Kyk net wat het ons gevind," sê die een. Die mespunt druk vlamskerp onder haar kin. Dan terwyl die lem oor haar keel gly, sing hy saggies. Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Jagspinnekop. 'N Nuwe boek uit die pen van Erla Diedriks, gelees deur Karen Loots van die Lesery en uitgegee deur Penguin Random House.